Jep, verdwaal is nie lekker nie. Om nie te besef jy het koers verloor nie, is selfs erger. Maar die goeie nuus is, nie een van ons hoef verdwaal te wees of te voel nie. En dit maak nie regtig saak of jy nie kan uitpleis wanneer dit begin het nie. Dit is wel noodsaaklik dat jy 100% eerlik met jouself en natuurlik met God moet wees en ook volwasse genoeg en eerlik genoeg om te erken as jy nie meer op koers is nie. Dit is nou op die Here se koers, op sy pad. In daardie bekende uitspraak van Jesus in Johannes 14 vers 6, hoor ons hom vir Thomas antwoord, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So, mag ek jou maar vra, is jy nog op Jesus se weg, sy pad? Is jy in pas met God en saam met hom op koers? Is die Heilige Gees en God se woord, sy goeie nuus, jou kompas? Wat selfs nog beter nuus is, ons is gemaak om Jesus se stem te hoor. Ja, dis waar. In Johannes 10 vers 27 hoor ons ons leermeester self sê, My skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my. 'n Engelse vertaling lees, my skape herken my stem. En in 'n ander een sê Jesus, ek ken elk een van hulle. In Hebreërs 3 vers 7 en 8 praat die skrywer van die Gees van Christus, dan sê hy, luister daarom na wat die Heilige Gees sê. Vandag, as jy sy stem hoor, moet jylle nie hardkoppig wees nie. En die psalmdichter gee vir ons Godse woorde in Psalm 50 vers 15, Roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy sal my eer. Ons is gemaak om Jesus se stem te hoor, ek en jy. Verdwaal is nie meer 'n verskoning nie, om nie te besef wat aangaan of waar ons koers verloor het ook nie. Die Gees van Christus woon in elke kind van God en daarom hoor ons om letterlik van binne af met ons praat. Jesus het gesê, hy ken elk een van ons. Ons ken hom en ons herken en luister na sy stem. Soos hy beloof het in Johannes 14 vers 26, en wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Kom ons bid saam. Here, ek wil nie verdwaald wees nie, en ek wil ook nie so met myself besig wees, dat ek nie eers agterkom ek het koers verloor nie. Dankie, o Heilige Gees, dat U ons herinner aan die woorde van ons Here Jesus. Jesus en Hy alleen is die waarheid. Dankie dat U van binne af met my praat. Help my as ek vandag U stem hoor, dat ek nie hardkoppig sal wees nie. Amen.